Goeiemôre broers en susters. Vir ons erediens vanoggend, kom ons sing 'n bietjie saam. Kom ons blaai na Gesang 188. Terwyl ons ook so gereed maak om met die Here in ontmoeting te tree. Maar ons dank die Here vir sy goedheid en vir sy genade. Terwyl ons dan so bly sit, kom ons sing vers 1 en vers 2 as deel van ons dankbetuiging aan die Here ons God. Kom ons blaai ook na een ander bekende lied, Gesang 509. En ons sing daarvan ook die eerste en ook die tweede vers. En dit is ook een lied wat iets sê van die troue sorg van die Here ons God oor ons, sy kinders, op berge en in dale. Die eerste, tweede vers, terwyl ons steeds so bly sit. Kom ons sing dan as ons toetrede lied, Psalm 112, ook daarvan die eerste en die tweede vers. Die lied begin uiteraard met die keervers, God wat oorvloed het voorsien, ryk is elkeen wat om dien, en dan sing ons die Psalm, en dan sluit dit weer af uiteraard met die keervers. Al hierdie die liedere wat ons nou gesing het, en dan ook hierdie een, sal jy sien handel oor die voorsiening van God. En dit is ook waar oor die prediking dan vandag handel. Psalm 112, ons doen dit dan staande, dan bly ons staan vir die uitspreek van die seun, waarna sê vir ons die wet en belydenis ook sal voorhou.
as die Here die huis nie bou nie, soog die wat daaraan bou te vergeefs. En as die Here die stad nie beskerm nie, soog die wat dit beskerm te vergeefs. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, terwyl ons so staan, kom ons loof die Here met die sing van Gesang 207 verse 1 en 3. Gemeente, ons leer die wil van God in sy woord ken. Hoor wat sê Jesus vir ons in Matteus 5 vers 17 en verder, hierdie nogal harde woorde. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of profete ongeldig te maak. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak, en die mense so leer, sal die minste geacht word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geacht word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van skrifgeleerdes en fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan. Gemeente, voor God en medemens staan onskuldig ten opsigte van die nakoming van die wet van God. Dit is net Jesus alleen wat vir ons redding bring, deur sy versoeningsdood aan die kruis. Luister na hierdie prachtige woorde, as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart bely dat God op die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en word vrygespreek, en met die mond bely ons en ons word gered. Kom ons doen ons belydenis vir ons geloof dan, deur saam te sing het Gesang 449 verse 1, 2 en 3.
Ons skrifgedeelte vanochtend, broers en sisters, is een gedeelte wat elkeen van ons baie goed ken, waarschijnlijk uit ons kop uit, en wat een mens, ek denk al dikwijls ook gebid het, en met gemak kan voorgaan mee. Kom ons lees dit weer saam, dit is die Onse Vader, en dit is soos wat die Heere Jezus ons dan leer, nadat die disciples om gevraagd om hulle te leer bid, dan sê hy die volgende vanaf vers 9. Daarom moet julle so bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat uw naam geheilig word. Laat uw koninkryk kom. Laat uw wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagelijkse brood en vergeef ons ons skulde, omdat ons ook hulle vergeef het wat teenoor ons skuldig staan. En bring ons nie in die versoeking nie, maar red ons van die bose. Hier eindig ons skriflesing. Here Jesus sê vir ons, dat een mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, ons sit in hierdie week pas een plaaslike verkiesing achter ons. Nou, een verkiesing laat een mens gewoonlik met het lompie vra. Vra oor die toekomst. Vra oor ons manier van leef. Dienslevering. Voorsiening. En miskien is daar by die meeste van ons as Suid-Afrikaners meer bekommernisse as wat daar sekerhede is. Meer onsekerhede as wat daar dalk vooruitsigte is. Meer donkerte as lig. En daarom is dit nodig dat die mens weer moet hoor wat God juist ook vir ons sê in sulke omstandighede, juist ook in hierdie tye. En daarom vanochtend handel die prediking oor die Onse Vader, maar in die besonder die bede, vers 11, as die Heere Jesus vir ons leer, gee ons vandag ons dagelikse brood. Maar ja, ons ken hierdie gebed baie goed. Meeste van ons het dit as kinders reeds geleer, uit jou kop uit geleer. En daarom kan jy dit met gemak ook bid. Maar as die fokus dan nou val op vers 11, dan gaan vers 11 juist oor die voorsiening van God, die sorg van God, die beantwoording van gebede. En God wil hê dat ons sal bid vir die normale, vir die alledaagse voorsiening. Daarom is dit nie verkeerd om te bid vir 'n goeie skool vir my kinders nie. Daarom is dit ook nie verkeerd om te bid vir 'n huis waarin my mense kan bly en versorg is en veilig mag wees nie. Is nie verkeerd om te bid vir 'n motor wat nie elke week sal breek nie. God wil hê dat ons sal bid vir die normale behoeftes van ons as mense. Is nie verkeerd om te bid vir 'n goeie werk, sodat ek ook 'n seën kan wees vir ander nie. Is nie egocentries nie. As die disippels vir die Here Jesus vra, Here leer ons bid, dan leer hy hulle juis om so te bid. Op hierdie manier. Ek wil hê dat julle die Vader moet vra, gee ons vandag ons daaglikse brood.
als hij ons dan leer om so te bid. Kom ons bid dit dan nou. Kom ons doen dit in die hand van gesang 266. Wat die onze Vader is, nee. En waar ons dan die bid soos wat die Heere Jezus ons vraagt. Maar juist dan ook die klem hier, voor die prediking, op die voorziening van God voor ons dagelijkse brood. Ons Vader wat woon in die hemel. As die Heere Jezus ons vraagt dat ons elke dag van ons dagelijkse brood moet bid, kom is dit zo? Want God is die voorziener. Die wijze waarop God om openbaar, soos wat ons om leer ken in die skrif, vooral dan in die Oude Testament, is uiteraard die pad wat hy met die aartsvaders geloop het en dan in die besonder met die volk Israël. Maar dan in sy bekendmaking aan hulle oor wie hy is, kom daar iets van sy wese na vore in die naam waarmee hy hom bekend maak. En so kry mense in die Hebreeus die woorde Yahweh Jirah, Yahweh Sebuath, Yahweh Nissi, Yahweh Rafa, Yahweh Shalom. Nou, Yahweh Jirah beteken God wat voorzien. Daarom is dit reg om te bid vir ons dagelijkse behoeftes. Trouwens, dit is toch hoe die Heere Jezus wil hee dat ek en jy moet bid. Dat ons vir ons, hy leer ons so. Bid vir jou dagelikse brood. Dagelijks. Elke dag. Nou die meeste theoloë aanvaar dat met hierdie bede Jezus teruggryp, verwys 'n bietjie
Nou, die gebeure soos wat ons dit kry in Exodus 16. En dit is daar die gedeelte, as ons dit lees, waar dit gaan, waar God aan sy volk elke dag manna voorsien het, vir 40 jaar lang in die woestijn. Ons lees dit. Toe het die Here vir Moses gesê, let nou mooi op, ek sal elke keer vir julle kos uit die hemel laat reën. Dan moet die volk elke dag gaan en die dag se voorraad optel. So sal ek toets of hulle my opdrag wil nakom of nie. En as hulle op die 6de dag voorberei wat hulle ingebring het, moet dit dubbel soveel wees as wat hulle elke dag optel. Daagliks. Waarom hierdie bede vir daaglikse brood? Is dit nie so 'n bietjie te veel dieselfde ding sê nie? Kon die Here nie maar net gesê ons moet bid vir vandagse brood? Gee ons vandag ons daaglikse brood dubbeld. Dit lyk vir my asof die Here die Israeliete wil leer wie is dit wat voorsien. Dat die Israeliete iets moes raak sien van wie God werklik is, van wie hulle ook is as mense, klein en nietige mense wat maar vir 'n tydjie hier op aarde bestaan, maar God wat die skepper is, God wat die onderhouer is, God wat die voorsiener is, wat in sy grootheid elke dag met mense 'n bepaalde pad loop. Hy wou hê dat die Israeliete na hom moes opkyk vir hulle lewe, vir hulle afhanklikheid. Jy sien, as ek en jy nie na God opkyk vir die een wat voorsien nie, dan gaan ons na ander dinge of ander mense gryp vir voorsiening. Dalk 'n ander mens, dalk 'n maatskappy, dalk vir die staat. Maar ons gaan na iets anders soek wat moet voorsien. En glo my, as dit iets anders is, dit gaan vir jou en my teleurstel. Ons moet van God alleen verwag om ons vir ons te voorsien. Dis interessant nie, dat God ons juist so geskaap het, dat die mens elke dag moet eet. 4 keer of 5 keer of 6 keer op 'n dag. Nee, seker maar net 3 keer. Maar ons is geskaap, dis hoe die spysverteringsstelsel werk. Ons moet elke dag eet. Nie maar net 1 keer 'n maand nie, nie maar net 1 keer 'n jaar nie. Ek dink nogals as 'n mens vir die meeste Suid-Afrikaners sou vra, maar sou hulle dit verkies het as daar voorsiening gemaak is genoeg vir die maand of vir die jaar, dan is ons gemaklik daarmee. Trouwens, ek het ook al gesê, ek is nou nie 'n verskriklike eter nie, maar dit sou vir my goed gewees het as ons nou iewers nou al 'n ou kapsuletjie of 'n tablet kon maak en ek net dit hoef te sluk, dan en ek hoef nie te eet nie, dan is ek reg vir die dag. Maar het werk nie so nie. Ek onthou 'n gesprek wat ek met 'n lidmaat gehad het, ouderling, oor hier dieselfde saak. Toe sê hy, kan nie verstaan nie, elke maand van sy lewe werk dit so, dat hy spook en erg bekommerd is oor, waar gaan daar genoeg inkomste vandaan kom? En dan draai dit eers hier so by die 26ste, 27ste van die maand, en dan breek hy eers gelyk, en dan kom daar miskien iets in vir die huis daarna. Dit lyk vir my dat die Here wil hê dat ons moet raak sien dat hy die voorsiener is. En dit lyk vir my dat God wil hê dat ons met hom moet praat elke dag. Want hy wil met ons in 'n verhouding staan. Die mense vir wie jy lief is, jy wil hulle toch nie net eenmaal 'n maand sien nie. Jy wil hulle toch net eenmaal 'n jaar sien nie. Jou wederhelf, jou kinders, hoe ook al. Jy staan in 'n bepaalde verhouding met hulle, jy deel jou lewe met hulle. En God wil so met ons die lewenspad deel. Hy wil in hierdie verhouding met ons staan. In 'n naby verhouding met ons leef. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Ons lees verder daar in Exodus. Die volgende oggend was daar 'n wolk rondom die kamp.
En toen die wolk wegtrek, was die woestijn oortrek met fijn vlokjes soos rijp. En toen die Israëlieten dit zien, sê hulle vir mekaar, wat is dit die? Want hulle het nie geweet wat het is nie. Toe sê Moses vir hulle, dit is die brood wat die Heere vir julle gee om te eet. Die Heere het beveel, gaan maak dit by mekaar volgens elke gesinse behoefte, 2 liter per kop. Elkeen moet vat volgens die getal mense in sy tent. Die woord manna beteken, wat is dit die? Niemand van hulle het geweet wat het was. En God het voorsien vir elkeen. Maar hulle moes dit nog steeds gaan optel, hulle moes dit nog steeds gaan voorbereid. Met ander woorde, God voorsien, maar ek moet nog werk. Dit is wat hier na vore kom. God is die een wat vir ons dit gee wat ons nodig het om te kan leven, maar ek moet nog werk, ek moet nog by mekaar maak, ek moet nog voorbereid. Dan lees ons verder. Die Israëlieten het dit toe gaan optel. Die een baie en die andere bikkie, en toe hulle dit met die maat emmer afmeet, het die met baie nie te veel nie en die met die bikkie nie te min gehad nie. Hulle het volgens elkeen sy behoefte by mekaar gemaakt. Met ander woorde, as ek in my huis of in my tent net ek en my vrou was, dan het ek net soveel gaan optel vir ons 2. Maar as ons 3 kinders gehad het, dan het ek gaan optel vir 5. Of as my ouders ook nog by my geblei het, of dalk my broerkie en sy vrou dalk ook, dan het ek vir soveel mense daar die getal gaan by mekaar maak, gaan optel. God het voorsien precies soos wat elke een nodig gehad het. En dit is hoe ons moet bid. As ek een familie van 4 het, dan bid ek vir die behoeftes van 4 in daar die familie. En dan bid ons uiteraard nie maar net vir voedsel nie. Ons bid vir daar die gesin, vir daar die mense se behoeftes. As ek een kind het wat medisch een probleem het, dan bid ek toch vir die behoeftes voorsien sal word vir hierdie kind. Dit wat hierdie kind op daar die dag nodig het, vir hulle financiële behoeftes, vir hulle geestelike nood. As my kind deur 'n bepaalde moeilike tyd gaan, dan bid ek vir hulle daaglikse brood vir daar die dag, om ook krag te kry om te kan aangaan. Die brood van bo vir daar die dag. En as ek dalk nou 'n besigheid besit, en is daar 'n paar mense is vir wie, wat vir my werk, werknemers, ook met afhanklik is, dan bid ek uiteraard vir hierdie besigheid, vir hierdie mense, en wie aan hulle behoort, dat daar voorsien sal word. Want so bid ons vir ons daaglikse brood in daar die deel van die samelewing, waar die Heere my geplaas het om ook te dien en 'n verskil te maak. So sê God, moet ons bid vir ons behoeftes. En so sê God, sal hy voorsien. Sommige teoloë oordeel dat hierdie gedeelte, hierdie bede, nie onsse Vader, dalk verwys na die Spreuke woord in Spreuke 30 vers 8. Daar staan, moet my nie arm maak of ryk nie. Gee my net die kos wat nodig is, sodat ek nie te veel het en u verloon en sê wie is die Here nie. En sodat ek nie arm word en steel en my God se naam oneer doen nie. Hoorie wat sê daar die spreek? Gee my vandag se brood. Dit wat ek, die kos wat ek nodig het. Onthou daar in die woestijn, het die Israëlieten gekry, elke een, dit wat hy of sy nodig gehad het. Jesus leer ons bid, gee my vandag sy dagelikse brood. Vra dis dieselfde. My afhanklikheid van God. Vir my is dit nogals interessant, as die mens kyk na die kerke van vandag, dan krijg jy mens kerke wat na die
twee uiterstes een woord bring. Ons krijg die voorspoed godsdienst. Van mensen wat verkondigt dat God jou zal zien en dat het met jou net goed zal gaan als je om aan bid en met om die pad loopt en jou hand voor hom ook oop is. En dan krijg je aan die andere kant die armoede godsdienst, waar jy van alles moet ontsla raak en van niks omtrent moet leven. Wat verkondigt Jezus? Een voorzienings godsdienst. God zal voorzien. Die Vader wil aan jou voorzien, maar hij vraagt dat jy om zal vragen daarvoor. Wanneer ons God vraagt elke dag van om dit te bid, dan toon ek en jy toch ons afhankelijkheid van hom en van zijn voorziening en voor zijn genade in ons levens. Dat is een mooi verhaalkie wat ek raak geloop het. Van die klein seentjie wat voor zijn pa gevraagd voor het klein baba boetie. Toen zei zijn pa vir hom, jy moet hier oor bid. En so doen hy dit toe nou ook. Elke aand bid hy dat daar toch ook een klein baba boetie vir hom sal wees. En hy boet het, man, hy is getrouw daarmee, vir 'n hele maand lang, en vir 2 maanden, maar daar kom nie lang een baba boetie nie. En na die 3de maand toe hou hy op bid. En toe gaan daar een tykie voorbij. En toe vat sy pa hom hospitaal toe. Toe hulle daar by die hospitaal kom, vat hy hom daarna vertrek by een venster en hy skuif die venster so weg en hy sê vir hom, ek wil jou iets wys, dit is jou baba boetie. En hy skuif die gordijntjies een bykie verder weg en daar lê nog een seentjie en hy sê vir hom, daar is nog een baba boetie. En hy skuif die gordijntjie weg en daar lê 1/3 en hy sê vir hom, en daar is nog een baba boetie. Hy sê, is jy nie blij nie? Is jy nie dankbaar nie? Nou het jy sommer 3 baba boeties. Hy sê, jy is pa nie dankbaar dat ek na 3 maanden opgehou bid het nie. Jy sê, daar is al baie gedebatteer. Of Jezus' bede vir ons dagelikse brood net die materiële is, net hierdie normale goed, en of het dalk net geestelike goed is. Ek dink is al 2. Daar is soveel getuienis in die skrif, in die woord, wat die Heere vir ons oproep, vir ons sê, maar bid elke dag vir dit wat jy nodig het, jou behoeftes, jou materiële behoeftes. Maar juist ook die geestelike. Want brood, die woord brood wat hy ook hier gebruik, het so dikwels in die woord ook een geestelike betekenis. In Markus 7, in die gesprek wat Jezus daar met die vrou het, dan sê Jezus dat die vryheid wat die kinders kry, is vanweer die brood wat hulle eet. Dis 'n geestelike bedoel, die geestelike brood wat hulle eet, wat jou losmaak van dit wat jou bind. In die gesprek met tussen Jezus en die skrifgedeeltes, in die gesprek tussen Jezus en die skrifgeleerdes, wat ons in Johannes 6 lees, is dit een gedeelte wat hom afspeel net nadat Jezus die menigte gevoed het. En dan sê die skrifgedeeltes, hy sê, ons voorouders het manna in die woestijn geëet, soos daar geskrywe staan. Hy het aan hulle brood uit die hemel gegee om te eet. En Jezus het hulle geantwoord, dit verseker ek julle, dit is nie Moses wat vir julle die brood uit die hemel gegee het nie, maar dit is my Vader wat vir julle die ware brood uit die hemel gee. Die brood wat God gee, is hy wat uit die hemel kom en aan die wêreld die lewe gee. Brood, kan jy hoor, het dus hier ook een geestelike betekenis, maar het verwys na Jezus. En as een mens nou daai gedeelte verder gaan lees, dan sê die skrifgedeelte geleerdes vir hom, maar gee ons hierdie brood, en dan is het so asof Jezus sê, maar hier is ek. Hoe blind wil jy nou wees? Hoe doof wil jy nou wees? Jy het hierdie wonder nou net plaasgevind. Hier is die brood wat vir julle gegee word. Tijdens Jezus' versoeking in die woestijn, dan vat die duivel om juist ook, oor die materiële behoefte, die fysische behoefte wat hy het, omdat as hy honger is. En dan vir hom sê, maar, jy kan mos. Sê vir hierdie klippe dat hulle brood word, en dan sê Jezus vir hom, daar staan ook geskrywe, mens leef nie van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Dit is een aanhaling uit Deuteronomium 8. Daar staan in Deuteronomium 8, verwijs weer na die manna.
Hij het jou laat zwaar krijgen, laat honger leiden en toen met manna gevoed, iets waarmee nog jij, nog jouw voorvaders bekend was. Hij het gedoen om jou te leren dat de mens niet net van brood leeft, nie, maar dat hij leeft van elke woord wat uit die mond van God komt. Nou is dit dan niet recht, dat ek en jy ook die Here sal bid elke dag vir die woord wat ons nodig het vir vandag nie. Dink vir 'n oomblik aan jou situasie, jou behoeftes, jou geestelike behoeftes ook. Neem jou finansies. Wat is die woord van God vandag vir jou finansies? Neem jou verhouding met jou wederhelf. Wat is die woord van dag van God voor jou verhouding met jou wederhelf? Met jou kinders? Jou gezondheid. Wat is die woord van God vandaag voor jou gezondheid? Zal het niet wonderlijk wees als een mens elke dag een woord van die Here kan ontvangen? Hoe hoor ik wat die Here voor mij sê? Bijbel? Lees dit, elke dag, hierin praat God met ons. Gebruik een dagstukkie. Daarin praat God ook met ons. Maak dit voor ons een beetje duidelijk, oop. Gebruik maar een dagboek, een Bijbelse dagboek. Ek het graag toe ek nog op die see, met die seemanne gewerk het, vir hulle ook die dagelijkse brood gegee, die daily bread. Die oordenkingkie van die dag, die dagelijkse woord wat ik nodig het van God voor mij, hierdie dag. God wil met ons praat. Onthou wat Jezus ons hier leert. Vra God. Als dominee was ik al dikwijls in situaties waar ik nou maar my ding doen, waar ik moet dalk een beetje worstel met de preek, dalk met een gesprek met oor dinge wat ek ook nie richting kry nie en nie weet wat ze raad of wat er kan doen nie. En soveel keer in my leven het ek beleef, maar het ek God gevra. En dikwijls het ek maar op my eie kracht en op my eie inzichte probeer staat maak en daar is gekom nie. Ek het soveel keer beleef met besoeke aan skepe. Tot my skande moet ek dit sê. Dan besoek ek skip na skip, maar niks gebeur nie, en elke skip is toe, en daar is geen geestelike gesprek nie, en niks gaan oop nie, en dan stref dit my net. Maar het jy al die Here gevra? Het jy al die, jy is mos, ja, ek is mos met die dinge van die Here besig. Maar het jy al God gevra om vir jou die deure oop te maak? Het jy al God gevra om jou die woorde in die mond te lê? En wanneer ek gevra, dan word dit anders. Het jy al gesukkel om te slaap? Ek het ook al. En weet jy die primêre rede waarom ons dikwijls nie kan slaap nie, is omdat ek so bekommerd is oor of daar manna vir môre gaan wees. Gaan daar voorsiening wees, vir wat nood ek ook mee worstel. As een mens nou verder lees in Matteus Evangelie, selfde hoofstuk, dan praat Jezus juist hier oor. As jy moet toch nie so bekommerd wees oor die dag van morgen nie. Bekommerd wees oor wat jy gaan aantrek nie. En oor wat jy gaan eet nie. Sorg ek nie vir die vel daar buiten, vir die lelies en vir die voels nie. Sal ek nie vir my kinders nog beter sorg nie. Kyk op na God. Vra God. Dit is wat die Here ons hier leer. Vertrou hom. Maar ek denk, een mens moet ook iets raak sien. Een mens moet raak sien dat hier die vraag vir dagelikse brood een bykie van een toets is. Misschien is dit ook op diezelfde wijze als wat my offergawe een bepaalde toets is. Ons hou nie daarvan om getoets te word nie. Nooit lekker nie. Die al bykie daarover gedink. As jy 100% van dit wat jy inkry, net vir jouself hou, dan kan jy kom verder daarmee of as jy ook nog een deel van jou of een deel daarvan als offergawe vir die Here gee. Weet jy, dis die een ding, die een plek waar die Here sê ons om kan toets. Toets my. Gaan lees gerus weer Maleagi. En dan sien die mens hoe die Here bereid is
sê, dat ons om kan toets, dat is ek bereid is om vir hom te gee, wat hy, ek wil nie sê vraag nie, om my dankbaarheid juist te toon, dat hy juist die hemel ook vir ons oopmaak. Die enigste rede waarom ek dit sê, is omdat God wil hê dat ek en jy die pad moet loop, dat ons sal opkyk na hom as die een wat voorsien, en ons sal erken as God en Here, wat ook vir my en my lewe voorsien wat ek nodig het. Materiële en die geestelike loop maar parallel. So lyk dit vir my so 'n bietjie na toets. Die twee toetse waaraan Israel ook onderwerp was, ek weet julle het dit nie gemaakt nie. Die eerste was hierdie vertroue in God, dat hy sal voorsien. Maak net genoeg by mekaar vir hierdie dag, en wat doen hulle? Julle gaan maak nog by mekaar. En toe die volgende dag, toe dit wat hulle te veel by mekaar gemaakt het, het toe sleg geword, vrot geword, al was miet in, het gestink. Ek kon dit nie gebruik nie. Die tweede toets was dat God hulle gevra het om genoeg by mekaar te maak ook vir die Sabbat. Want op die Sabbatdag moet jy rus. Moet een rusdag hê. En weer eens is daar van hulle wat gedink het, maar het sal ook weer vrot word, soos die vorige dag. En op die Sabbat uitgegaan om by mekaar te maak, en toe was daar niks. En waarop die Here dan vir Moses sê, hoe lank nog? Hoe lank nog gaan julle weier om my te gehoorsaam en my te vertrou? Is dit nie wat die Here ook vir ons vra nie? Hoe lank nog? Voordat ons hom gaan vertrou met ons lewe, met ons alles. Hoe lank nog? Ons is toch so geneig om eerder te hou as om te gee. Die les wat ek hierin hoor, is dat die Here ook vir ons sê, as ons so krampachtig vasthou en meer by mekaar maak as wat nodig is, ek op jou nie met niks gaan sit nie. Daarom sê ek nie, mens moet nie spaar nie, uiteraard moet een mens. Ek het so les in my leven al geleer, in die gemeente waar ek gedien het. In die gemeente waar die Here ryklik voorsien het, in die gemeente wat som en by 1 miljoen rand in die bank gehad het. En gesê het, man, ons is nou reg vir hoeveel jare voor en toe, en dat alles verloor het, is het eindelijk maar vrot geword, niks van daar die geld kon heen. Net weer van hulle weggeneem. Dink jy as een mens 7 dae werk, jy kry meer gedoen, as wanneer jy 6 dae werk, 1 dag rus. Jy kan 7 dae werk, maar jy gaan het jy hou nie. Jy gaan het jy maak nie. Het gaan vrot word. Daar was een tyd in my leven, dat ek ook sonder werk was. Ek verstaan dit, die van julle wat dalk daar is, sonder inkomste, sonder heenkome. Ook gevra Here, wat nou? Ook gevra Here, waarheen? En op 'n manier het daar 'n antwoord gekom, gaan praat met daar die man. Wat sal daar die man vir my kan doen? Kom, sal daar die man vir my een werk gee? Ek wat geen ondervinding het, in daar die veld nie. En ek het na hierdie man gestap, en ek sal daar die dag nooit vergeet nie. Ek het by sy kantoor ingestap, en ek sê, dis my situasie. Kan jy my dalk gebruik? Hy het my so gekyk, ek sê, ek het nie eindelijk een post nie, maar daar is een plek waarvoor ek gevra is om voor te tender. Ek het nie gesê, maar as ek die tender insit, sal ek die werk kry. Ja, ek sal jou aanstel, ek sal die tender insit. Is dit nie die hand van God nie? Wat het ek verdien? Wat sê die Here vir ons vandag? Vra God elke dag vir die materiële dinge wat jy nodig het.
Vraag God voor die geestelijke dingen wat je nodig hebt. Elke dag. Amen. Voordat ik voor ons voorgaan in gebed, denk net voor een oomblik jouw situatie. Wat het die Heere vandag voor jou gesê? Waarin wil hij jou lei? Praat met hem daarover. En daarna gaan ik voor ons voor in gebed. Kom ons bid. Driemaal heilige God, U wat in die goedheid en genade alles geskapen het, ook aan ons die lewe gegee het. Ons dank U, Heere, vir die goedheid in ons eie levens. Want ons lewe spreek daarvan. Ons het veel meer as wat ons nodig het. Dank U dat U nog altijd voorzien het. Ook daar waar ons behoefte aan dingen gehad het. Maar so belei ons vandaag dat ons ganse bestaan is van U afhankelijk. En dank U dat ons mag weet dat U in die Vaderliefde U almag ook gebruik om voor ons te zorgen. So leer U ons dan ook bid, Here, dat ons naar U moet opkijken, vir U moet vragen. So doen ons dit vandaag. Jy ken ons behoeftes, jy ken ons nood, jy hoor ons dan as ons ook hierdie dinge voor die voete kom plaas. So plaas ons ganse leven in die hand, Here. Ons weet dat U sorg en U beskerming oor ons is. Leer ons om ons nie so te bekommer nie, maar ons vertroue nie alleen te stel. Leer ons om in die geloof te leven, dat U die wereld regeer. En dat die laatste woord bij U berus. Om te gloeien dat als ons eerst die koninkrijk van God en voor U soek, U ook alle andere dingen voor ons in U genade zal geven. Help ons daarom, Heere, om die tijd wat U voor ons geeft so te gebruiken, ja, met wijsheid te gebruiken. En daar waar ons mag bezig wees, mag werk, sien toch ook ons handen werk. Hoor ons dan als ons bid. In Jezus' naam vraag ons dit. Amen. Kom ons sing ten slotte gesang 281. En dit is een bede, hierdie lied, is een gebed, waar ons dan juist vir die Heere vra om ons te lei, en dat hy wat groot en machtig is, uit sy hand is waar het ons dan lewe. Dis ons vertroue. Lei ons Heere groot en machtig, U alleen, ons hulp en krag. As die nagse kleed ons sluier, bly ons steeds U heil verwag. Ons bevryder, U die God van ons behoud. Al drie die verse, ten slotte. Thank you.
Ontvang en dra die seën van ons Here met u saam as ons weer hier uit mekaar gaan. Die Here sal julle seën, julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.